William, baie geluk. Jy weet, dit is baie lang tyd sedert ek Kaapenaar die wedloop hier op eie bodem, op thuisbodem ben. Vertel ons net die gevoel en hoekom jy so trots is nou. Ja, eerstens, die gevoel is amazing. Dat is een gevoel wat onbeschrijfbaar is. Nooit had ik gedacht dat ik zo gauw die 2000 winnen, maar het was altijd een droom geweest. En om die tweede Kaapenaar te wees, waar die wedloop wint, dat is een baie groot eer. En definitief, dat is een sign dat Cape Town heeft nog al die pad goede kwaliteit atleten gehad. Dat is net die commitment, die discipline en die focus wat men recht wees en die consistency. En dat is niet onmogelijk dan niet. Dat was voor mij onmogelijk een paar jaar geleden, maar vandaag kan ik zeggen, moet nooit geloven dat het is onmogelijk. Iedereen een kan het doen wat hard genoeg weer. Voor alles hier in die Kapen is, want ik voel zoals huis als je haast. En net een laatste woordje aan je spanmaats, die mensen van die Kaap. Net om te zien dat je het kan doen. En hoeveel trots mensen in heel geweldig gemaakt. Ja, ik heb lang aangekomen 3 jaar geleden. En weten dat ik is een goede atleet, maar ik moest mezelf bewijzen. En ik wil net het lange atletiek club baie dankie sê vir die support wat hulle vir my gegee het ever since my return na die sport. En dat is clear dat die support wat hulle vir my gee, dat die al baie, want sonder die support kan 'n mens nie sulke tipe quality wedloop wen nie. En ek wil net vir lange atletiek club baie dankie sê vir coach Chris Brouwer, vir coach Ernie Groen, vir Aubrey Isaacs. I want to thank you all guys. Thank you very much. En dit is net laastens, ek het gehoor dat jy 'n moeilike tyd in jou loopbaan gegaan het met die tyd. Hoe het jy dinge omgedraai? Ja, dit was maar net 'n kwessie van ek moet my mind opmaak. Bietjie aan die verkeerde kant gewees met vriende, verstaan, met goed wat nie in lyn is met die sport nie en dit het my heeltemal uitgaan, maar vandag as ek baie bly, ek is terug en ek is nie spyt ek het 'n return gemaak, alles opgegee en 'n return gemaak na my carrière toe nie en om dit weer op te tel en we are back on the map officially.